Ja, so Suid-Afrika het sy fair share riviere, damme en dongas. Partykeer moet ons deur hulle ry. Hoe navigate ons hierdie outjies suksesvol? Waar begin ons? Soos enige ander hindernis, ons moet hom stap. Ons moet weet hoe diep hierdie water is. As dit vloeiende water is, hoe sterk is dit? Weet, as ek nie kan staan in daai water nie, dan kan ek dit waarskynlik nie ry nie. So natuurlik 'n baie belangrike ding wat ek moet weet, weer eens ken my kar, is deur hoe diep water kan ek ry? So ons gaan wel weet hoe diep is hierdie water. Ons gebruik sommer daai stok daar. As hy. Weet of breek iets van 'n boom af of tel dit op. En ek voel ook nou hoe is die oppervlak? Weet, is dit harde grond, kan is ek lekker hard, traksie? ja. So as ons nou ergens in Botswana is, né, en daar's krokodille en seekoeie en leeu's in die omgewing, wat doen ons dan? Gooi 'n klip. Goeie. Wat doen mens? Dis nou daai morele dilemma waarin jy gaan sit. As jy nie weet nie, dis soos blindry weer eens. Hoe diep is hierdie water? Hoe is die oppervlak? Ek wil ook weet kan ek aan die ander kant uitkom. So as ek nou nie weet nie, wil jy daai risiko vat om deur dit te Nee. ry? What you have not inspected, you have neglected. Ja, nee, exactly. Ja, maar dit lyk goed vir my. Ja. So die diepte is ons happy mee, is happy met die oppervlak onder. Ja. Dis nie sagte modder of sinksand of iets nie. Maar voor ons gaan ry en praat oor tegniek en al daai goeders, ek wil gou hê ons moet kyk wat hieronder gebeur en kyk wat is die ergste wat kan fout gaan. Wat dink jy is die ergste wat met 'n voertuig kan gebeur as ek deur water ry wat te diep is? Wel, water wat in die lug pyp inkom. Yes. Water in die engine, dis die groot ding. En kyk waar suig hierdie ding lug in. Lug in, so Is is hier baie so. hoog. Okay. Maar imagine nou, die bonnet is toe, ja, hier is rubber se goeters, maar niks seël regtig waterdig nie. Ek ry baie vinnig deur hierdie massa water. Water gaan ons nou hier deur vloei en Soos 'n inforceer. brander, ja, So in die daarin. masjien is die probleem. So hierdie is 'n ding wat ek verseker moet weet van waar, Okay, hy wat is. die hoogte is, ja. Korrek, ja. Die res van die goeters kan ek op 'n manier aanspreek. Dis nie ideaal nie, maar ek kan dit op 'n manier aanspreek. So daarvan moet ou net bewus wees. Yes, Right. 100% die gat, ek het hom. Ja. As hy. Cool. Ek dink ons moet gaan gesels oor hoe ons hom gaan aanpak. Nou sê, nee, ek lus hiervoor. Alright. Jy moet voorloop. Dankie tog. Sorry man. Okay, gaan ons. Voor ons ry. Kom ons praat gou oor hoe ons dit gaan doen. Okay. Hoe berei ons die voertuig voor? Die beste wees. Die beste ding wees is ons moet traction hê. So low range 4x4, stadig maar seker. Doen dit stadig en ons praat van die bell waves. Eers in is dan gaan dit geleidelik net my momentum behou. Dis hoe ons die voertuig gaan voorberei. Hoe gaan ons onsself voorberei? Ja, ek het nie 'n clue nie. Sit back, relax. Sit back, relax, enjoy the swim. So hierso is die uitsondering op die reël in terme van veiligheidsgordels en ruitte. So ruitte is af, veiligheidsgordels is af. As jy 'n klein kindjie het wat in 'n baba sitplek is, op die skoot. Okay, sodat jy kan Ons weet nooit wat kan gebeur nie. Sodat ek ten minste so vinnig as moontlik kan uitkom. Alles is elektronies in elk geval. So dis my voorbereiding. So ruitte is oop, sit back, gordels af, want die ene wat ons kan doen, ons kan swem. Wel, ek het my vlerkies op, dan ek weet nie van jou nie. Ja, Ek is goeie alright. swemmer, so, ek is alright. Okay, maar dis dit vir nou. Yes. Ons vat hom. Right dan. Soos daai ding van gaan net stadig en nou kry jy 'n gevoel van hoe dit is. Okay, so nou nie te veel waves maak nie. Nou sê, Ek sal ook en die parking ding afsit. Dit is obviously die sensors wat optel. Ja, En sodra ons in is, wil ons dan nou net probeer om 'n aaneenlopende beweging te hê. En ons hoef dit weer eens nie te jaag nie. Daai foto's van water oor die bonnet is fantastiese foto's, maar dit doen nogal redelik skade aan 'n voertuig. So die op die einde van die dag, don't make waves. Don't make Goed gesê. Ja, so. So 'n goeie manier om daarna te kyk, jy weet. Dis verseker Dis don't so. make waves. Yes, maar jy het mooi maniere om dit eintlik op te som. Ek moet 'n bietjie tips vir jou kom vang. Regtig waar. Nee, dis reg. Ons is deur die water. So ons gaan recap wat ons gedoen het. Difflock aan. Ek was in four-wheel drive low range gewees. Stadig in die water in. Belangrikste ding, don't make waves. Don't make waves. Dis 'n belangrike ding, ja. Okay.